Hallo almal, baie welkom by hierdie week se episode. Ek en die mooi span het nog 'n wenner gekies wat ingeskryf het vir 'n mini oormaak sessie. Sy is 'n mamma van 'n klein dogtertjie en is getroud met 'n baie bekende krieketspeler. Ek wil aan julle bekendstel Melissa. Ek is vandag baie opgewonde om 'n mini makeover deur die mooi span te kry. Ek sien uit hoe ek aan die einde gaan lyk. Jean van Kleurvol gaan inspring met die kleeranalise. Dis baie lekker om deel van die Mooimaak span te wees vandag. Ek sien vreeslik uit om Melissa se kleeranalise te doen. Kan jy raai wat haar kleerseisoen is voor ek aan die einde kom? Geniet dit. So, ons gaan begin met die silwer. En hy is vir my bietjie hard op jou. Ja. En dis baie mooi. Ek voel jou oë staan mooi uit, want jy het lekker hoë kontras, maar die silwer self is vir my bietjie hard op jou. Kom ons kyk wat gebeur met die goud. Okay. Ja, dis pragtig. Hy gee dadelik 'n lekker healthy glow op jou wange en jou wangbene is sommer beter gedefinieer met die goud, jou oë. Ja, mens kan dit daar sien. Nee. Die silwer het dit nie gedoen. Kom ek wys, dit is baie baie interessant. Nie met almal kan jy dit op die wangbene sien nie, maar ek voel met jou hier is hy hard en dit voel hy dreineer bietjie die lewe uit jou gesig uit. Ek lyk bietjie meer bleek ook met die silwer, ja. En jy is nie eintlik bleek nie, jy Nee. het eintlik 'n lekker blasvel. Daar's baie meer lewe. Okay, jou oë pop, jou wange lyk mooi, die kleur en die wangbene is mooi gedefinieer en jou lippe se vorm en kleur is mooi gedefinieer. So lucky for you, goud. Okay. Die eerste kleur wat ons gaan doen is ligte lente. Okay. So hy's lig en warm en ons 'n helderheid aan hom. Wat dink jy? Wat sien jy? Ek hou nie daarvan nie. Ek sien nie, dit doen nie iets vir my nie. Hy dreineer my ook bietjie. So al is dit in 'n warm seisoen, ons het nou gesien jy werk definitief beter met die goud as die silwer, so jy het 'n warm ondertoon, maar hierdie pastelkleure se kontras is baie baie laag en is baie ligte kleure en ek voel net dit harmoniseer nie baie mooi met jou gelaat. Ja, glad nie. Okay, kom ons gaan oor na winter toe. En ek hou meer van hierdie kontras. So die kontras is hoër, maar dis 'n baie koue kleurseisoen. So dit is vir my baie soos die silwer. Hy's hoë kontras, maar hy's bietjie hard teen jou. Eerder as wat hy 'n versagtende effek het. Hy is definitief beter as die vorige een, maar dit werk nog steeds nie. Nee. Okay, ons het daarom nog 10 om te gaan. Okay, wat dink jy? Dit lyk beter, Beter? maar ek haat die te sag. klere. Dis te I sag. don't like it, ja. Dis te sag by jou. Watse klere hou jy van? Watse klere voel jy mooi? Ek is 'n wit en swart girlie. Wit en swart. Soos sielkundig of in wat jy aantrek? Nee, wat ek aantrek. En dan hou van soos ligte pink of 'n nuderige klere. En dan ek love mosterdgeel. So ja. Dis 'n baie spesifieke skakering van geel. Ja, dis definitief Dieper die as ene daai. nie. Ja. So kom ons kyk, so hierdie is sagte herfs. So hy's warm, maar sy kontras is baie laag. En ek voel die warmte is vir my mooi saam met jou. As ek kyk na hierdie roesbruin, daar begin ons in die regte rigting gaan, maar hy's vir my bietjie dreinerend. Jou lippe se kleur verdwyn en hy trek af eerder as wat hy opstoot. Okay. Dan gaan ons oor na koel somer toe. Moenie na die kleure kyk nie. Kyk na wat die kleure aan jou Aan jou doen. doen, okay. Wat dink jy? Ek like it. Dis vrolik. Maar ek Dit dink dit is, ek weet nie. Nee, dis so Dis nie hy nie. Dis nie hy nie. So dis medium kontras. So die kontrasvlak is nader aan jou nou as die baie lae kontras, maar dis baie cool. En omdat jy 'n warm undertone het, is hierdie koel klere, hy disconnect bietjie vir my van jou gelaat. Ja, dis asof die kleur meer die aandag vat. Dis nie 'n harmonie tussen die kleur en my vel nie. So as jy wegkyk Gesig. en jy kyk vir jouself en jy sien die kleur voor jou gesig sien, Dan is dit nie. dan is dit te helder of dis net nie die regte kleur nie. En dis wat ek nogal voel met hierdie. Dis vrolike kleure. Die kleur steel eers die aandag, ja. En ons wil hê jy moet die aandag steel. Okay. Yes. Goed. Okay, hier het ons weer 'n winter. Nee, so dis 'n ander winter as die vorige een. Ook baie vrolike klere. Hoe voel jy in hierdie klere? Wat doen dit vir jou? Ek voel ons is die kleur steel eers die aandag. Dis nie so sleg soos die vorige is nie. Maar dit is nog steeds nie, hy steel nog steeds meer die aandag as wat daar 'n harmonie tussen my gesig en die kleur is. Bietjie oorweldigend, nee. Ja. En ook te koel. Ja. So as ek kyk na jou lippe ook, ek soek 'n kleur wat lewe instoot in jou lippe en jou gelaatskleur, jou oë moet blink. My gesig is bietjie gedrein, soos hy lyk bietjie bleek. En jy sal nooit in jou kleurseisoen so voel nie. So al het jy nie grimering aan nie, Wanneer jy jou kleurseisoen teen jou vel en teen jou gesig hou sonder grimering, gaan jy nog steeds mooi voel. Waar met ander kleure wat jy weet kan werk met grimering, dan weet jy dis nie my kleurseisoen. Okay. Hierso het ons warm lente. En ek voel dis 'n nee. Ek lyk nog bleker. Ja, dit gaan nie koraal nee. Okay. Dan gaan ons oor na soft summer. Wat dink jy? Dis baie dreinerend. Ja, ek's baie bleek. Baie bleek. So hy trek af. Ek voel regtig dis asof hy in 'n oomblik net jou gesig blancheer, net die lewe uit jou uittrek eerder as wat hy lewe instoot. 100%. So nee. Hy's baie sleg. Ons vat hom weg. Okay, hierso het ons vir deep autumn. En tot nou toe is dit my gunsteling by jou. Ons het nog 'n paar seisoene om te drapeer, maar die kontras is vir my baie mooi. So dis hoë kontras, dis warm en dis baie diep. So dis lekker diep donker kleure. Wat dink jy? Ek dink ook so. Hy laat my nie so bleek lyk nie. Alhoewel ek nie voel dis hy nie. Okay, maar ons is nader aan. Ons is nader aan dit definitief, ja. So hier het ons die mosterd wat jy sê is lief vir om te dra. Ja. My oop pop. Jou oop op. Ons is naby. Ja. Ons is definitief naby. Hier's klere wat verskriklik mooi lyk teen jou gelaat. Al die klere wat ek nie in my kas het nie. Dra jy bruin? Nee. Nee. My least favorite color, maar lyk my ek gaan verandering aanbring. Draining. Bleek. Pastelle, ek dink net jy moet net wegbly van pastelle. As dit oukei is met jou. Ja. Oeh, ek hou van hierdie. Ek hou baie van hierdie. So hier sit ons warm herfs. So hy's medium kontras, warm ondertoon en meer spicy en vibrant as die diep herfs. Ek hou baie van hierdie. Ek voel dis tussen hierdie ene en die diep autumn. So dis of warm herfs of diep herfs. En ons gaan die einde gaan ons die twee teen mekaar check En kyk Maar- wat een is die en kyk wat beste. een is dit, maar persoonlik hou ek baie van hierdie. Die diep herfs is vir my daai tikkie te swaar. Hy kan werk, maar hy trek bietjie af. Hierdie klere, onthou jy seisoen het 50 tot 60 klere. So hier is net 'n paar van die klere in jou palet. Maar as ek hierdie klere by jou drapeer en selfs van die een na die ander gaan, voel ek hy stoot op. Werk, ja. Jou wangbeen is mooi gedefinieer, jou lipse kleur staan uit. Hierdie, ek sê jou graag in hierdie kleur lipstick wil sien met 'n bruin oogie en contouring. Sover is hierdie my gunsteling. Wat dink jy? Ja. Ek is nie 'n fan van die klere nie, maar ek kan sien dit werk vir my gesig. So Vat baie keer 'n rukkie om gewoon te raak. ja. Okay, dan het ons deep winter. So dis 'n royal seisoen. So dis navies en diep perse. Hy is koel en diep en donker. So ek hou van die kontras, maar hy is vir my bietjie swaar teen. Wat dink jy? Ja, nee. Nee. Voel bleek. My vorm van my lippe het baie mooi uitgestaan met die vorige ene. Absoluut. So ek kon die verskil sien toe jy die ene inbring, het my lippe soos dunner begin. Presies. Ja. Presies. Ek het laasweek ook 'n girl gesien wat sê sy het gedink sy gaan goedjies in haar lip moet spuit want sy het baie dun lippe. Maar die oomblik as ek haar klere drapeer en ons sit vir haar lippie in haar palet aan, Amazing. is daar lewe. Ja. Okay. So hierdie Nee, bleek. So hierdie is warm en helder. So die warm ondertoon is great, maar die helderheid, Doen dit nie. die helderheid is te helder, soos daai giggelgeel. Nee, glad nie. Okay, die laaste twee wat ek net weer wil check is diep herfs. So dis diep donker en warm ondertoon, hoë kontras en ons gaan dit check teen die warm herfs. Okay, so hierdie is mooi. Voel veral as jy gaan grimering aansit en jou kontrasvlakke bietjie hoër bring, dalk 'n rust of 'n burgundy lippie, kan dit baie mooi lyk omdat jy lekker donker hare en donker oë het. En as ons van hier na die warm herfs gaan, ja, ek weet jy, nou hou ek meer van die diep herfs. Ja. Hierdie voel nou weer vir my te lig. Ja, ek het ook gedink Hierdie ek voel nou- actually te lig. Ja. Dis hoekom mense dit moet aanhou en aanhou tot jy 'n wenner het. Dit voel vir my gesig lyk ook klein bietjie bleker. Bietjie bleker met die ligter klere. Yes. Diep herfs. Ja. Ja. Ja, Hy lyk beter. baie beter. Ja. Ek voel hy definieer jou oë staan uit, hy definieer jou gelaatskleur en jou wangbene en jou lippe lyk mooi. So daar's neutrale kleure in hierdie palet. Daar's meer medium mid-tone kleure en dan is daar diep donker kleure en dan is daar helder kleure. So jy kan met, ek meen, hierdie is net 'n paar van die kleure hier. So jy kan met hierdie kleure gaan rondspeel tot jy die kleure kry wat jy voel resoneer met jou. En hierdie is die mosterdgeel waarvan ek gepraat het. Ja, kyk hoe mooi lyk dit. Kyk hoe mooi pop jou oë met hierdie donkerbruin. En dan hierdie olyfgroen, mosterdgeel en hierdie burgundy onder jou lippe. Kyk hoe laat dit jou lipkleur op staan. So hierdie is bietjie te lig. As ek van hier na hier gaan, Hy dreineer my definitief. hy dreineer jou. So jou kontrasvlakke vra vir bietjie meer definisie. Okay, so jy is 'n diep hers. Interessant. Okay. Ek gaan jou nou na Annelies toe stuur. Dan gaan sy vir jou gremering aansit in jou kleurseisoen. Okay. Dankie. Okay. Melissa het al reeds semi-permanente wenkbroue, maar ek gaan dit net hier en daar invul. Concealer gaan seker maak haar oogskorrie bly langer op, so ek gaan dit net versag met my borsel. Melissa lyk goed met hoë kontras, so ek gaan speel met ligbruin en donkerbruin oogskorrie om 'n smoky effek te skep. Met dieselfde donkerbruin gaan ek dit onder haar ooglid aanwend. Natuurlik moet ons haar oë raam en ek gaan 'n vloeibare oogomlyner gebruik. 'n Laagie mascara en om haar oë verder oop te laat vertoon, gaan ek vir haar 'n valswimper aansit, want hoekom nie? Voorbereiding vir die val is so belangrik en kyk hoe mooi pas haar onderlaag by haar gelaat. Met dieselfde concealer gaan ek haar onderoë ophelder en ek gaan dit versag met die sponsie. Die bronzer gaan warmte en skaduwee skep, so ek wend dit aan by haar voorkop, tempels, wangbeen en kante van haar neus. 'n Tikkie blosser vir kleur en mascara op die onderste wimpers. Laastens gaan ek hierdie donker pink lippie aansit. Monique het gesê sy gaan iets interessants doen met die hare. Hallo almal, dit is so lekker om vanoggend weer 'n oormaaksessie te doen. Kom saam met my, dan stileer ons Melissa se hare. Eerstens gaan ons al haar hare na een kant toe stileer deur vorm van 'n gedraaide vlegsel te maak. Wanneer ek onderkom, trek ek die vlegsel saggies los van onder af boontoe en maak dit vas met 'n klein rekkie. Dan wil ek bietjie tekstuur in haar hare sit deur haarsproei in te sit en dit te krul. Hierdie metode van krul hoef nie lank op hitte te bly nie, want ons wil dit net 'n bietjie tekstuur gee. Dit hoef nie 'n perfekte krul te wees nie. Dan begin ons deur die visgraat vlegsel te maak. Ek skei die hare in twee dele en dan vat ek 'n baie dun stukkie van buite na binne en las dit by die teenoorgestelde hare. Ek doen dit dan met albei kante en herhaal tot heel onder. Wanneer ons onderkom, dan trek ons die vlegsel saggies los tot bo dat hy groter vertoon. En dan maak ons dit vas met 'n klein rekkie. Laastens gaan ons die gesig raam deur die stukkies voor te pleiskam, krul, uitkam en heel laastens spuit met 'n haarsproei. Kyk hoe mooi lyk Melissa. Wow. Jesus, dit maak 'n groot verskil. Jo, dit is vrek mooi julle. Baie baie dankie Jesse. Jo, dit is baie mooi, dankie julle. Ek hoop julle het hierdie episode geniet saam met ons. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram en TikTok. Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.